dag van die lang. Goeiedag. Goeiedag. Cornelia, ek wat spraat, en Mani, hallo. Sien, wat ons gesamenlik hier rondom die luidspreker sit, en een stemboodskap graag wil deurgee, en hierdie kene gaan oor die soutverbond, die traktaking. Ons doen natuurlijk die evangelie van die koninkryk van Jah. En die traktaakje wat ons al opgestel het, is nie een vreselike lang traktaakje nie. Nee. So ons kan een bykie gesels oor om, terwijl ons om neerlees. En het is gaan ook oor een verbond wat baie min mense en ek werkelijk van weet en goed is. Ja, van weet. Ja, ek meen, dis nie uit al die verbonde en goed as mense maar gewoonlik van praat of wat baie mense oor argumenteer goed, die soutverbond is nooit reg een van hulle nie. Ja, en die soutverbond het ek het al gehoor van hom, maar ek moedelik nooit reg ingeskakel tot en met die mense nou gesê wag 'n bietjie, wat is my, hierso lyk het my daar soos ja, lyf bietjie aan hom, ons ja. Bietjie kan kyk, want ons ja. Bietjie kan ondersoek. Ja. Ek vra ook my verskoon met die squeaky geluid in die agtergrond. My hond is hier so by my, en sy het een gunsteling speeldingetjie, so'n worteltjie, met een squeaky toy in die binnenkant. So, ons kop af met een lees, manie. Ok. Leviticus 2 vers 13. Kom, ek mag een bietjie groter, kan jy beter sien. Gelukkig so. Ja. En jy moet al jou spysoffer met sout berei, en jy mag die sout van die verbond van jou skepper by jou spysoffer nie laat ontbreek nie. Ja. By al jou offers moet jy sout bring. So, ek het met die vers afgeskop wat redelijk klem lê op sout, op die toevoeging daarvan. Sout is baie belangrik. So, ondergaan ons met die volgende vers wat ons nog gaan lees. Kyk ons, gaan ons kyk so dat ons antwoord of twee uit daar die gedachte en sout situasie kan ja. So, ek gaan kortliks na sout, S-O-U-T. Se definities kyk, namelijk dat sout gewoonlik een wit harde stof is. Ja. Hulle noem hom NaCl, of is het de L die man, ek dink is L daar. So NaCl, wat hulle die afkorting gee, vir sout wat sy karakter uitwysing wil ek sê. Ja. Gee of een smaak wil jy gee of seewater voorstel, iets wat souterig is, want onmiddellik as jy dink aan sout, dink jy aan see. Ja, jy weet, mens weet dadelik soos sout, want weet die mens wat die sout smaak is. Toch kry jy die sout in die land en jy kry sout in die see. Daarom is die lokkels dat jy so, kom met die sout, see sout geraak. Oor die landse sout see toegespoor. Ja, en dit is ook waar die interessante ding wat vanaf kom, as mens praat oor die sout wat die mens maar koop. Dit is iodine, jou iodated sout, is verskillende soorte sout wat die mens kry, wat saamgemeng is om 'n sekere vitamine te veroorsaak. So sê jy, so dit word gevind uit die see, soutpanne, of soutmyne op die aarde, met ander woorde. Ja, soos jy ook genoem het, hulle gooi allerhande geer en kleer ook dan. Maar dan kry jy fysische gekleerde soute, wat dan nou kry soos die verskillende myne wat mens kry. Ja. Reg, so... Wat se plek is waar die groot soutpanne is, mos hier saan by ons? Ons in die land, wat hulle soke groot, massieve soutpanne het, die goeders. Is ja, daar ander kant, dis net dis kant die kant. So, die algemene gebruik, vir sout is om 'n spesifieke smaak aan kosse te gee. Dit word ook gebruik om baie produkte teen bederf te bewaar. Sout se eienskap is net 'n positief waarvan ons na 'n paar kan kyk soos eerstens, sout bring krag in 'n voedsel om dit te versterk. Die tweede punt is, sout bring of 'n skep 'n lieflike geur om na vore te kom. Die derde punt is, daar is feitlik geen eetproduk wat nie sout in het nie. Dus hy bring die smaak na vore. Ja, ja. Sout van die aarde. Ja. So, die vierde punt wat ek hier aanhaal is, soutkeer die bederf van baie producte, enzovoorts. So, ja. Nog al julle paar punt wat ons kan doen, maar ons volstaan eerst by dit wat ons het. Ja. Reg.
Sout is, of sout in die verre verlede, was baie skaars. Dit was so, so duursam dat dit deel van die Romeinse soldaten se loon was. Omrede sout so oral te vinde was, in hakies noem ek sê, met al sy voordele in en gebruike, het dit een groot betekenis by baie ontketen. Dit het een symbool van vriendskap geword, met andere woorde, jy kan dit nou gee vir jou vriende, en ek wil hulle getog te bly as jy hulle een stukkie sout gee. Ja, vanavond het ons lekker vir ons gehaak vleis sout. Ja, so in die skrif lees ons een paar maal oor sout, waar dit een symbool van eeuwigdurend of selfs een geestelike kalmte ontvang het. Sout was een vereiste by alle offers, daarom het hulle dit ook genoem die soutverbond, want wat nie mag kort by alle offers nie. En daarom noem ek hierso vir interessante. In die tempel was daar een kamer waar hulle sout gestoor het, weens die kostbaarheid of skaarsheid daarvan. Hulle het die kamer, die soutkamer genoem. Hoekom? Was voor die hand liggend, wil ek enig sê. Want die wat nie sout kon bekom nie, kon dit wel by die tempel kry. Ja. Ek wil hulle trek ons nou ver, hulle bring van ver af, hulle offer dier, wat ook al, nou hoeveel een sak sout sal doen, ja. Hulle kry dit so by die tempel. En vat jy maar bijvoorbeeld een braaivleis, en as jy nie sout op my braaivleis gooi nie? Hy proef baie anders. En hy stink. Ja. Maar gooi vir hom sout. Hy reken... Dan wil jy nog, dan wil jy nog een stukkie by jy. Ja, soos die braaivleis, hy braai en hy is lekker gesout. Die bierman kom kyk wat die mense dag sê, en die haas so ekstra choppie al vir my. Kom ons kyk na een klompie verse uit die skrif. Ons begin al met Exodus 30. Exodus 30 vers 35. Maak daar reekwerk van een mengsel soos die salfmenger dit maak. Met sout gemeng, suiwer en rein. Hoor jy daar so? So wat hier opgeleid moet word, is dat die sout nodig was vir een mengsel van daar die, om wat te maak, suiwer en rein, he? Ja, dis die interessante ding wat ek ook al gesê het, die geestelike betekenis van sout. As pa kyk daar na die onkultiese wêreld ook, sout word ook gebruik as om reiniging te doen. Ek meen, teen demoniese magte en goeders ook, hulle sê, gooi sout. Maar, oké, nummerie 18 vers 19. Dit is een ewige soutverbond voor die aangesig van Vader, per jou en jou nageslag, saam met jou. So, hierdie spesifieke verbond was met die Leviete gesluit gewees. Ja. Wat wel belangrik is om te hoor dat daar net woorde gespreek was en nie een fysische offer nie met daar die woorde. Ons lees in Deuteronomium 29 vers 23. Swaal en sout, sy hele oppervlakte uitgebrand is, wat nie besaai word nie en niks laat uitspreid nie, waarin hoegenoemde geen plante opslaan nie. Hoegenaamde? Ja, hoegenaamde geen plante opslaan nie. Okay. As die grond mos te sout is, dan kan plante mos nie groei nie. Ja. Sekere goeders, ja. So, sout is die teenwoordigheid in die geval wat ons daarvan praat, was in die swaal, wat beteken vader se afdruk, wil ek amper sê, want hy sê hy was daar. Mm. Ja. Soos ek gesê, sout kom tot strafgerig en seëninge, sout is maar as sout is verteenwoordig vader nou, in die swaal, die verbranding ja. Van Sodom en Gomorra. Ja. Jy lees verder in 1 of 2 konings althans? 2 konings 2 vers 20. En hy antwoord, bring vir my een nieuwe skottel en gooi daar sout in. En hulle het dit na hom gebring. 21. Daarop gaan hy uit na die plek waar die water uitkom en gooi die sout daarin en sê, so spreek Vader, ek het die water gesond gemaakt, daar sal geen dood of onvrugbaarheid meer van kom nie. So leer spreek asof dit hy is wat spreek, maar as jy oplet spreek hy namens Vader, met ander woorde, hy het eers gaan bid oor die saak en toe die uitspraak gegee om te sê, nou is dit weer skoon, nou is het rein, nou is het weer, kan jy weer gebruik. Ja. Want die sout het genees. Ja. Is hy? Daarom kom ek met jou mond sout vol spuit, om die sout genees. Ek wil hy maak dit skoon. Ja, hy brand net die deetje uit, as hy, ek meen as hy lekker oop wond het nou, soos hy sê, so sout in die wond,
Die sout help, maar goeie deure brand. Vra maar vir jou nog. Dis soos 'n mooi woordjies, mag jy skree nie. Ons lees voort in 2 Kronieke. Ek raak altyd in mekaar tussen Koningskronieke en Korintiërs. 13 vers 5. Behoort julle nie te weet dat Vader, die Skepper van Israel, die koningskap oor Israel aan Dawid vir ewig gegee het, aan hom en sy seuns as 'n sout verbond nie. Ja, so hier kan ons die tweede geval waar die soutverbond uit gesprek was sonder 'n offer. Met ander woorde, dit word gepraat. Ja. Met ander woorde, die gedagte moet deurkom, jy moet dit verstaan waaroor dit gaan. Ja. Reg, ons gaan voort. Job 6 vers 6. Word iets wat laf is sonder sout geëet? Of is daar smaak in die wit van 'n eier? Ja. Dis 'n goeie vraag daai. Mense nou sal dink jy is reg daar nie. ek meen ja. Ja. Sout is die geurmiddel met ander woorde. Ja. Hy bring smaak. Hy is nie die een wat dit waaroor gaan, maar hy bring die smaak, ja. Die lekker reuk na vore. Jesaja 30 vers 24. En die osse en die esels wat die grond bewerk, sal voer met sout eet, wat uitgewan is met skop en gaffel. So, sout beveg parasiete, insekte, sout beveg ek wil amper sê, hou hom langer reg, so dat die wat hom wil gebruik, soos die ensovoorts, wat hom kreet. Dis hoekom as pa kyk na sekere diere, hoekom hulle baie keer klippe en goeders eet, of selfs soos sement en goeders eet, daar's baie souterigheid in daai goeders wat hulle eet, wat hulle het liggaam op 'n tydjie nodig het. Ja. Soos hierdie klein slim hondjie van my hierso, sy eet ook baie keer 'n baie sekere souterige soort, ek het mooi opgelet. Dis ja. Nie die alle klippe of goeders wat sy vreet nie, sy eet 'n spesifieke ene, en die ene is meer van 'n souterige soort. Want ek het kon onthou, opa het een keer gewerk of gebou of gepluister met cement, toe gooi hy sout in, vir, om dit gouer droog en hard te kry. Maar die varke het dit ook geweet. Maar die varke het hy muur opgevreet om hy soutigheid binne in die pleister in die hande te kry. Okay, die sout was nie 'n goeie idee gewees op daai oomblikkie. Dit is dan, ooh, die muur proe so lekker. Kom ons eet nog. Esegiel 43 vers 24. En jy moet hulle bring voor die aangesig van Vader, en die priesters moet sout daarop strooi en dit as brandoffer aan die Vader bring. Esegiel 47 vers 11. Die morasse en hulle keile daarvan, hulle sal nie gesond word nie, vir sout is hulle bestem. So, sout word in symboliek, wil ek amper sê, gebruik as 'n geneesmiddel en of 'n straf. Ja, met ander woorde. Ek het 'n skierige vraagie vir pa, nee. Het is miskien 'n bietjie van onderwerp af, as pa miskien later ook al praat, maar dis, my vraag is oor mense wat nou weer met besetenisse goeders werk. Ja. Aangesien wat sout se krag is eintlik en hoe dit eintlik wat sê sout. Ons is die sout van die aarde. Van die so aarde. Met ander woorde, wat sê ons lees ons in Genesis. Wat sê daarso dat ons die stof van die aarde is. Met ander woorde, in die stof, die sout situasie behoort in die aarde en wat aan wie behoort alles? Aan Vader. Ja. So dis hoekom alles wat aan Vader behoort moet haar satting van leef, ja. en gebruik en misbruik, ja, tot sy doen en laat is. Ons is die sout, ons is die stof wat hy eraf. So daarom gebruik hy en misbruik hy ja. Dit. Maar my vraag was, is vir mense wat nou soos demone wil uitdryf vir goeders, kan sout gebruik word om te help? Vir die wat nou klein van geloof is natuurlijk. Maar hoor jy nou die antwoord dan? Ja. Die antwoord kan aan de beide rigting getrek word. Het is die waar. Misbruik of die gebruik daarvan. Ja, wat ek meen, as mens kyk na seker rituele en goeders, ek meen selfs net in voodoo en hoodoo, as sout sirkels wat ek al moet gebruik om te maak om myself ja, te beskerm. Ja, om te beskerm. Precies, nou net wat gesê. Ja. Ons lees daar voor heel bo, Jesaja. Jesaja 30 vers 24. En die osse en die esels, nee, dis, ek kan nie gesê, lees dan. Osse en die esels wat die grond bewerk sal voer met sout eet, wat uitgewan is met skop en gaffel. Ja, sout beveg parasiete en insekte. Ah. Gaan hoor, Esegiel 16 vers 4. En wat jou geboorte aangaan, die dag toe jy gebore is, is jou navelstring nie afgesny nie, en jy is nie met water gewas om jou te reinig nie. Ja. Ook as jy nie met sout ingevrywe of in doeke toegedraai nie. 90% of meer
pasgebore babas. Ons praat voor spesifiek van die adamitiese baba ras, reeks of wat ook al, kry geelsig indien jy nie gesmeer word met sout nie, want het geelsig gekry. So dis net na geboorte smeer die kind in. Reg. Esegiel 43 vers 24. En jy moet hulle bring voor die aangesig van vader, en die priesters moet sout daarop strooi en dit as brandoffer aan vader bring. Hoor jy nou? Reg. Esegiel 47 vers 11. Die morasse en hulle keile daarvan, hulle sal nie gesond word nie, vir sout is hulle bestem. Right. Want kyk, onmiddellik dink ek aan die vrou van Lot wat in soutpilaar word. Reg. Maar toch van die beeste na een oplek. Tot hulle voordeel, dus vir hy voor en nadeel sit. Ja, ek dink dis interessant die ene daar, is pa dink aan hoe dit werk, is dit in een soutpilaar in verander. Hoe vernederend dit nie moet eindelijk wees nie. Ek meen, jy is nie net nou dood nie, jy gaan nie eers tot stof nie. Die dieren gaan jy kom opbreed. Sout word, excuse my sien, sê die mama. Sy nie geluister nie, my sien. Hulle luister nie, en toe word sy soutpilaar. So. Sout word in symboliek of symboliek of symbolies gebruik as een geneesmiddel of een straf. Soos ons net gesê. Ja. Die een is gestraf toe word dit sommer een voordeel op. Ja, dit is een voordeel van ander is, maar een straf vir daai ene. So met die volgende vers of wat gaan ons in diepe of diepte gaan om die soutverbond te kan verstaan. Matteus 5 vers 13. Julle is die sout van die aarde. Hier word pront uitgenoem en uitgewys wie die sout van die aarde is. Dit is die wat voor jou, Sjak, vergader het. Wie was hulle? In Matteus 15 vers 24 staan, die huis van Israel. Ja. So die Adamiet is, is die sout van die aarde. Ja. Hoe hulle sout geword het, verduidelik ek hier onder. In Matteus 5 vers 13 weer een keer. Maar as die sout laf geword het, hoe sal dit weer hun sout smaak gee? Dit deeg nergens meer voor as om buite gegooi te word, of buite gegooi en deur die mense vertrap te word. Eenmaal het jy sout smaak, met alle woorde ja. Gesê het ontvang. Sodra lafhartigheid intree, sal die herstel nooit weer kan intree nie. Die fout wat jy gemaakt het, sekere oortreding is wat jy gemaakt het, soos om verraad te pleeg of om te verbaster maar dan sê jy verraad dan is dat nie, dan is dit laf geraak, jy kan daarmee niks mee maak. Dis die drie, wat is die drie onvergeefbare oortredinge, dis die verraad in die vader en seun, dis die geestelike verraad, met ander woord die wat helfte van die dominees so goed ons al buiten ook doen, wat soos vader en die christelike kerk daarby toe ook volg op dieselfde tyd. Verry die mense op al twee rigtings wat net heeltemal verwarrend is. Ja. Ek kon nog nooit dit verstaan het nie. Reg. Markus gee ook 'n duidelike antwoord in 9 vers 50. 9 vers 50. Die sout is goed, maar as die sout soutloos word, waarmee sal julle dit smaaklik maak? Julle moet sout in julle hê en vrede hou met mekaar. Ja. So hier word vir ons duidelik genoem dat ons wel weer die sout in ons moet hê. Maar hoe kom dit daar? Ons lees in Lukas 14 vers 34 tot bevestiging, maar ons gaan eers nou lees Markus 9 vers 49. Want elkeen sal met vuur gesout word en elke offerande sal met sout gesout word. Ja. Elke een sal met vuur gesout word. Ja, net wel. So met vuur gesout beteken met vader gesout word. Met ander woorde, soos jy sê, jy kry vuur doop en so voort, jy kry vuur gesoute situasie. Dit is nou daai toets en beproewinge. Dit is die toets en beproewing tydperk wat die vuur doop bevoor ja, was. Ja, dis maar so om te sê ook is was soos die wêreld ook maar by te sê en goeters. Jy sit een mens nou in een noodgeval situasie en sal hulle ware karakter sien. Ja, kyk wat gebeur nou. Ja. Al vir die oukies voor die deur staan, is hulle stout en geklop hulle. Kom my groot oom uit, is allemaal verklaar weg, hard, ek staan jy alleen nog by die deur. Ja, dan weet jy wat sê, is of braaf, of is die ene wat soos in, ek weet jy om te hardkoop help. So, met die booste verwysing kan ons met redelijk verklaar,
waar sout vandaan kom en wat dit simboliseer. So die sout in sy omvattendheid kom van Vader wat woon in die hemele. Die sout verbond is uitgeroep oor twee van Jah se koninkryk, naamlik Dawid vir die aardse koninkryk en Levi vir die hemelse koninkryk, want hulle is die verteenwoordiger. Ja. Die gees en die vleeslike wil ek niks sê. Ja. So deur die twee koninkryke moet hulle die Israeliete, ons praat ook natuurlik Saksers, gesout word. Soos ons ook nou weet dat daar nie meer in Dawid, met ons praat van Juda stam, oorheers nie, en dat daar ook nie meer in Leviet of Levi is wat ons geestelik ondersteun nie, want tans is of sit die boervolk in besonder, ek roep hulle uit, met die heidenvolkere wat ons nou tans hier in Suid-Afrika mee sit en ons dit kan beleef. En wat nie eers 'n volk is wat ons oor ons heersie, iewers skielik ons baas en missies en wonder. Ja, en dan wonder ons hoekom dinge is so lyk. So ons sit met vals predikers wat nie die waarheid deurgee nie. Dus is beide koninkryke nou 'n toedeur dat ons nie meer gesout kan word deur die twee koninkryke wat Vader daar gestel het vir ons. Met ander woorde, jy moes die sout ontvang het van die koninkryk en die sout ontvang het van daai koninkryk. Ja. Ons sê want die sout kom van bo. Ja. So as die sout van bo kom, moes daai twee koninkryke daardie voordeel gehad het. Ja. Waarvoor die deur toe is, hulle kan nie sien nie, hulle kan nie voel nie, hulle kan nie vir ons aanbied nie. Ja. Ja. Hulle sou dit eerder self opvreet. Ja, basis. Ja. Reg. So met die skokkende woorde weens die twee koninkryke moet ons kyk wat Vader wel vir ons beplan het. Ons lees in Jesaja 9 vers 5. 'n Kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer. En hy word genoem Wonderbaar Raadsman, Sterke Skepper, Ewige Vader, Vredevors. Halleluja. So die kind met die hoofletter is Yahusha. Of ja, soos hom ken. Ja. Wat die seun van Vader is, Yahusha, is Vader se woord. So dit is hy is sy waarheid en so ook die lewe. Yahusha is die sout van die verbond. Watter verbond? Die twee wat ons hierbo bespreek het, naamlik die hemelse en die aardse koninkryke. Beide die koninkryke was deur Jah beplan vir die behoud van sy uitverkore. Bedoel, as daar nie sout bygegooi het nie, sou die vleis nie lekker gesmaak het. Was nie sout by nie, sou die offer nie lekker geruik het nie. Reg, so. In Malagi 2 vers 15 tot bevestig om te sê dat hy net vir daardie in die sout gegee het. Ja. Hoekom het hy net vir Adam die sout gegee? Het verkies. Om hom skoon en rein te hê. Ja. Vir hom as 'n bloedlyn. So, sout het uit daar gestel sodat ons 'n lieflike geur en smaak aan Vader kon skenk as uitverkore. Sout het laf geraak die dag toe die volk 'n ander koning oor hulle wil aanstel. 1 Samuel 8 vers 7. En wil ons as sout wat nou laf geraak het, kan mos nou nie meer sout word nie. Nee. Daarom kom die geval van jy moet nou eers sterf sodat jy op kan staan as 'n nuweling. Ja. Totdat daar weer eens sout moontlikheid kan wees van vooruit. Ja. So die ou sout word weggegooi en nuwe sout. Is dit okay, gee my jou ou sakkie sout. Okay, hier is 'n nuwe sakkie. So Vader het toegegee en die volk hulle sin gegee en hulle geskei weens daardie hoerery, weens daardie valsheid, weens daardie lafheid van die sout. Van die sout. Jesaja 50 vers 1 tot bevestig. So verderwing en dood het daar vandaan ingetree by die volk. Die volk het hulle sede, wil ek amper sê, sede rigtingwyser verloor en verdwaal geraak in die moeras van vuilheid en drek. Ja. In Matteus 15 vers 24 staan, maar hy antwoord en sê, ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Halleluja.
Jahwe, seun van Vader, het na die uitverkore gekom om die soutverbond weer eens te kom openbaar en uit te wys dat dit nog 100% in plek is, sodat wanneer sy volk ontwaak, hulle net hul hand kan uitsteek en van die sout neem. Ons praat van die boom van die lewe. Ja. So die vraag is nou, wat staan dit ons nou te doen om deel te hê aan die soutverbond? Die offers wat ouds, wil ek nou sê, het in Yahusha volbring geword. En dis is die fysiese sout gebruik of volbring in Yahusha. Ons lees dit tot bevestiging in die Johannes 19 vers 30. Is julle nog by? Ja. So bo het ons gelees dat die soutverbond uitgeroep was en dat sout oor enige verbond, ons praat van een offer, moes kom. En haakjes noem ek hier so, sout skenk ook die teenoorgestelde symbool met sy unieke waardes, namelijk waar sout teenwoordig is. Of wat was, beteken dit dat vader se vingerafdruk teenwoordig was, daar waar ek nou gepraat het van Sodom en Gomorra. Ja. En, wat hier so het ek het elf al genoem sê, om te sê, hy het bijvoorbeeld in Sodom en Gomorra laat vergaan, en swawel en vuur, toch was sout met die swawel gemeng. Met andere woorde, toe ja, en draai by, excuse toch, by Abraham gemaakt het, was hy gestuur om Sodom en Gomorra te straf, daarom die sout sit teenwoordigheid in daardie straf gerig. Die vingerafdruk wil ek en ek sê. Ja. Ek gaan nou oor, of gaan nou een stelling maak wat baie belangrik is, wat toegepas moet word om deel te hê aan die soutverbond van Vader. Moet asseblief nie die stelling koppel aan enige ritueel of kultiese dinge wat mens kan aanpak iewerskielik nie. Want sout behoort aan Vader en aan geen een nie, aan geen God of in geen ritme of ritueel nie. Ja, ja, asseblief, bly net daar weg. So reg, omrede ons bo so 'n bietjie rondom die sout geopenbaar is, moet ons begeerlik wees om deel daarvan te kan word. En hier is my voorstel en rede, namelijk, nou begin ons nou met die opstel en die doel van die sout en die soutverbond. Eerstens, punt is A, kry jou prioriteite en doelstellings achter mekaar, want jy wil ons nou een verbond aangaan, jy wil jou dinge recht kry, so kry jou prioriteite achter mekaar. B, kry jou sienswyse in lijn met die skrif, moet nie klomp eie interpretaties sê nie, kry en luister na ten minste 3 tot 5 mense oor daar sekere dinge of termes en dan gaan jy ons nou makkeliker besluit neem daaroor. Ja. Sien, maak vir jou een offer of een offerlys. Met andere woorde, nie een offer gaan kry met offer nie, maak vir jou een lys op wat jy gaan opoffer, met andere woorde wat ek gaan oprook. Ek gaan ophou drink, ek gaan ophou wat ook al, jy gaan opofferingslys maak. En dit natuurlik ook aanbied as een offer. Ja. Weg. So gee jou geloofsieninge deur. Met andere hoe jy glo, hoe jy voel oor die situasie. E, kom tot een gelofte met Vader. Met andere nou moet jy weet, jy gaan nou die ding wat jy gedink het en gaan opoffer, nou kom vir jy Vader verskyn, jy gaan nou aanbied. F, sluit in een soutverbond met Vader. Hier kom die laaste punt is die soutverbond. Reg. So hier is wat ek gedoen het en steeds bezig is om te doen. Ek het eerstens by myself begin met een lys van boom, die wat ek nou net genoem het. Direct daarna het ek dit saam met my vrou gedoen, met andere die kringetjie het ontstaan. Is by myself geweest, toe begin daar kringetjie ontstaan, om door my eerste punt na my vrou toe gegaan het. So na my vrou het die kinders een vir een deel geword daarvan. So nadat die gesin by die soutverbond ingeskakel het, moet die familie ook inskakel. Met andere die verdere, die broers en die sisters. Ja. Algoed natuurlijk allemaal wat belangstel.
Ek bedoel, 'n vreemde man kan ook jou broer Ja, of suster wees. I mean, familie is nie net bloed nie. Maar jy begin wel, ek kring het uit na jou naaste toe, kan ek so stel. So die verbond moet nooit ophou groei nie, en dus moet jou medebroer en suster ook inskakel by die soutverbond. So hier is die ritme wat ek en my mense geloop het met vaders oor met vader oor die verbond, wat ek nou niks sê. Ons sit by mekaar en bespreek al die stappe van bo tot eenstemmigheid. Ons moet dan ten minste saam stem met mekaar as ons 'n ding aanpak. Ja. So indien daar nie ooreenstemming is nie, kan daar nie 'n soutverbond aangegaan word nie. So, ek wil eintlik sê is logies. So ek het 'n pot sout gevat, na die tafel gebring en in elkeen se hand 'n klompie sout gegooi. Almal wat daar teenwoordig is. En ek het die pot sout in daai tafel gebring en elke dag op 'n leesiekie selle om voort te gaan is om ek het genoem dat die sout wat uitgedeel word 100% aan die ontvanger behoort. Dit behoort nou mos aan jou. Ek gooi dit in jou hand, nou behoort daardie sout aan jou. Dit kom uit een pot uit. Kom van Vader af met ander woorde, en Vader gee vir jou, nou behoort dit aan jou. Nee, soos die siel. Vader het die siel geskep, en maar het hom vir jou gegee. En sê, hy maak met die siel soos wat jy dink. Goed, dank. So, jy het dit ontvang. So, na die ontvang van die sout, moet elk een en beloof om getrou die verbond getrou te doen en te bewaar. So ek het baie keer getrou en gesit in die sin sien ek. Maar om dit te doen wat jy wil sê en dit te bewaar. Met ander woorde, nou joune, jy moet nou oppas. Asof jy jou siel gee as aard. Reg. Verstaan. So na die, ja dit is waar, waar woorde. So na die erkenning gooi ek die sout tesame in. En enkelhouer. Met ander woorde, almal wat daar rondom staan. By die sout gemaak het is nou syne. Ja. En gooi ons dit nou weer terug in die houer. Met ander woorde, jy het nou wat die ontvanger gooi het, allemaal saam in een houer. So nou die houer, met die sout, van al die vergaderde word gevat en in een maaltijd voorbereid. Nou net om weer vannig terug te kom, want ek sien ek nie vannig genoem het nie, denk nie by jouself. Self, as ek nou die sout ingooi in elk in sy hand, ja. Die 1000 korrelkies of 2000 korrelkies in jou hand is, dit is nou joune. So het elke 1000, 2000 korrelkies in sand. En hulle lyk precies die selle. So myne, joune, syne, oorlse, allemaal syne lyk die selle. Nou as het hom in een pot gooi, verby. Jy gaan nie meer sê die of die is myne nie. Ja, hier kan hulle lyk die selle. So daarom het ons nou een verbond gedoen. Nou, ons gooi het allemaal ons sout saam. So ons het nou saam gestel, ons saam besluit en ons loop dan nie van daar die selle pad. Ja. Ons kan nie teensinnig wees met elkaar in strijd en daarna wees, want ons het reeds ooreenkomst gehad. Ja. Reg. Basis een contract of een samenstelling. Uit en uit. Want as jy dit doen, is beteken dat is allemaal van, die sout, ja jy hou fysie sout in jou hand vast, maar dit gaan baie meer oor die symbolisering van wat jy doen. Jou sout van jou mens is, word nou deel, jy is allemaal eenstemmig nou. Jy wapens jy sê DNA, dit is reg. Ja. Ons die selle DNA situasies. Ons allemaal gaan nou saamstem oor hierdie selfde punt. En wie se DNA is dit? Yahusha. Yahusha. Jy word onmiddellik deur, word jy bou een lichaam daar, die lichaam is Yahusha. Ja. Wat hy het gesê, is die sout. En ons is die sout van die aarde. Ja. Dat is een baie makke ding vir allemaal wat sê, elke ras op die aarde is die sout, want ons DNA het een soortgelijke dinge sin. Soos ja, natuurlijk. As een kunstenaar een klomp skilderijen verf, en een klomp portrette verf, sy handtekening is op elke verhalen. So makkelijk soos dit. Ja. Jou DNA string dwars deur is 'n handtekening in jou DNA. Halleluja. Elke liewe dier, mens, wees op aarde het daai selfde handtekening in hom. Ons sê, ek gaan dieselfde stukkie nou weer oorlees, net om dit ons daarvan af kan hoor. So nou die houer met sout van al die vergaderde word gevat en in maaltyd voorberei. Met ander woorde, ons het nou die sout gekry.
die sout uit en nou gekry en het jou nou gemaakt, en toe geëind is nou joune, en toe vat ons daar die sout en ons gooi het by mekaar in, so word ons nou eenheid, een besluit, en een, toe word daar een verbond gemaakt met ander woorde. Een gelofte of belofte, daar het ons nou nou genoem met die punte, verskillende punte, ja. Waar vanaf hier by mekaar wil kry, nou sit alles saamgevoeg, want ons het een same sein, ja. Eenheid, gedachte. Of in één gedachte wil ik net sê. En dan gaan ons nou voort om te sê, nadat die, dan berei ons nou een maal voor, en dit word dan in die maal pot gegooi, met ander ons maak een potjie kos, ons gooi dit aan, of ons braai vlees, ons gooi dit daar oor, ons gaan dit allemaal saam geniet. So, nadat die maal gereed is, sit al die vergader aan tafel, en geniet die maal saam met vader, met daar die gelofte, ja. Of belofte, wat ons het. En dan eet jy dan daar die kos. Reg. Ek noem het so dat die oudstes en werkers onder die volk moet ook die sout wat vader daar gestel het vir sy uitverkore deurgee, sodat daar eenheid onder die volk kan wees. Dieselfde gedagte, so ek sê die ding moet ons nou baie groter trek. Ja. Op die ouens vandag is jy is die volk die gesoute volk. Ja. Want ons doen nie sout verbond met vader. Oh, ja. En die sout gee vir jou daar die beskerming, die sout gee vir jou daar die genesing, hy maak jou skoon, in de rein en reg. Ja, ja. Ek meen, as mense het kyk van wat sout ook anders doen. Sout is een baie interessante ding om mee te werk, om te gebruik. Maar ja, die ding is altyd mens maar altyd, maar sê, soos ek wel reeds tevore gesê het, sout in een wond is nie baie gemakkelijk. Nog een ding is, bijvoorbeeld nou net, denk jy kan ook nie na die see toe stap en een glasie water skep daar nie. Nee. En het drink nie. Jy gaan soep raak. Dus, ek genoeg seewater al geslik hoor, dis nie lekker smaak nie. Nou, het is soos een Verstaan jy, dit is interessant. Ja. So met andere woorde, toch met alle kosten moet jy bykie sout ingooi, ja. So dat het weer hy smaak. Maar jy gaan ook nou nie soos een handvol sout vat en sommer net so eet nie. Ja. Behalwe ek ken iemand wat so het gesproken. Ja, ek het ook van mense wat baie sout kan inneem, en wat nie gezond is. Ja, dus... Jy moet sout in kry, is baie goed vir jy lichaam. Ja, maar baie net goed. Tot op een sekere punt. Ja. Dis is enig iets. Een mens kan doodgaan van watervergiftiging. Dis wanneer jy te veel water neem. Nee, ons kom bly nie maar... Ons kom ons bly maar by die soutverbond. Ons moet dan nie te veel, is ons in die onkultiese wereld hier. Is nie my skuld nie. Ek weet jou, hoe meer geslaan het. Meer geoefen het. Die skrif sê, jy moet jou kinders oefen. Hoor my, ek is genoeg geoefen. Nou, die slap kan jy nie, jou kinders oefen. Nee, maar dat is nie so dat ek oor my doen. So. Dat is nie wat jy sien, maar al wat jy moet sê, maar niemand sien het. Ek is redelijk tevrede. Ek wil nie die traktaakje te veel. Ons kan eindelijk hier rechtig verder. Want hy is redelijk vanzelfs. Ja, net om die punte net vannacht te noem, so. Is, ons gaan ons nou een soutverbond doen, nie. Ja. Nou, kry jou prioriteite en doelstellings achter mekaar. Met andere woorde, ek gaan nou een soutverbond doen. Kan jou sienswijze in lijn met die skrifte, met andere woorde, as ons by mekaar kom, praat oor die dinge, want as dat die klasse dinge recht kry. Die volgende punt, maak jou recht om te offerlijst op te set. Met andere woorde, ek gaan nie meer verkeerde goed doen, nie verkeerde boeken lees, verkeerde of rook drink, of verkeerde videogame speel nie maar nie. Ek gehoor ook al my ding na my richting. En verkeerde muziek en goeders maar nie. Ja. En dan kry jy dit reg en beloof dit voor die ander, want hierdie is allemaal erkennings wat daar gegeen moet word. Gee jou geloofsieninge, met ander woorde, hoe glo jy, hoe voel jy oor die sekere situaties? As jy bijvoorbeeld sê, maar wacht een bykie, want nou as een tweede gedachte, dan sê ek, okay, die rijd, met ander woorde, die specifieke woord, wat ek jou gesê het om te gaan onderzoek, kan jy in beide richtings intrek. Ja. En baie richtings in trek. So kom tot die gelofte, belofte, gedachte in plek voor vader, want ons gaan nou die feest beginne. So sluit in soutverbond, dan daar die dag, daar die tyd gaan al soutverbond gesluit word. Regtig, nou as ek nu soutverbond gesluit is, dan kry ek nou behoor met sout, en ek wil gooi in elkeen sal die sout, met al die gedagtes wat net gesê het, en bespreek het voor die tyd, want jy bespreek het, praat met mekaar oor, ja. So dat hulle samen sy neem, en wat ons gewoon nou gelofte doen,
So dan gooi jy elke sout wat in sy hand is, gooi jy dan weer saam in 'n houer. Ja. En in daardie wat ons nou in saam gegooi het, is ons nou al die beloftes en geloftes en precies die selde, daar sê jy skeiding, onderskeid onder in die sout en die pot. Ja. En jy vat daai sout en jy berei vir jou 'n maaltyd voor. Gooi dit in 'n potjie, braai vleis of wat ook al jy besluit om 'n ete voor te berei, dit gaan daarin braai vleis. En dan na dit geniet jy die maal wat jy nou net gedoen het. Almal tesame wat nou net deels van die soutverbond kry van die vleis om te eet. Halleluja. Almal eet dan. Dit is baie symboliek wat gebruik. Met ander woorde, dit is iets wat innerlik wat op ons vandag gekeer. Met ander woorde, dit was uiterlik. Die uiterlik het by mekaar gekom tot dit innerlik word. Met ander woorde, jy is uiterlik genees, skoongemaak, rein. En natuurlik ook die innerlike is ook in dan gevolg. Die van Vader gehoor dan. Ja. Stem julle twee keer saam? Ja. Ek is tevrede. Ek sê die volk daar buite kan almal moet dit kan hoor en verstaan en dat ons as volk veral jou regeringskant af, soos ek het net genoem het, jou gees en vleeslike vlak, die fysiese politiese manne, wil ek amper sê, ek hou nie van die politiek nie, en daarom moet ons hier een politieke leier heen, ons moet een leier heen, soos een tampie altyd sê, hy is niks met die politiek uit te waai. So ons moet een leier hef, soos die David van ouds, wat die vleeslike kon heers, en natuurlijke Levi van ouds, wat die geestelike kan ook geheers. Ja, ons het die politiek nodig in ons leven, en het is van die hoera getrek het, hulle hou dit nie. Ja, het is baie goed gedaan gehad ook. Tot ziens. Maar is reg. My vroukie groet en sê tot ziens, Cornelia. Ek sal ook sommer ook wel goed. Ek is Martinus Joseph de Pre, selfoonnommer is 072-386-5286. E-pos adres is manidepre15@gmail.com. Nou, ons klompie doen natuurlijk die evangeliebediening van die Koninkryk van Jaan. My e-pos is evangeliebd@gmail.com, soos Mani sê. Maar ek het ook natuurlijk die webtuiste met die naam van evangeliebediening.co.za. Self een nommerkie 072-1876-076. My naam is Geoff de Pre. En ons ieder en elk sê, halleluja, prijs ja, ons Vader in die hoogste hemel, vrede en seën vir elk. Vrede en seën vir almal. Halleluja. Bye.